Ok, hierso. Hi julle, welkom by Aardop. Kan ek julle gou 'n gedig lees? Die gedig se naam is Druppel. Die goudgeel son het stil stil van môre jou grimlag vasgevang en het in 'n blink druppel glimlaggend ongenaakbaar vry aan my venster ruit kom hang, deur Corneille van Wyk. Dit is mooi. Dankie. Liefdewendig binnen, check it out. Ons kansvatter, lig op jou kop en kyk vir my. Ek is bang jy droom die oomblik verby. Ek weet jy is bang, ek is ook, maar party drome is beter met jou oë oop. My mure is so hoog soos joune, so kom ons bou 'n kasteel waar kanse met drome dans en skelm soene steel. Neil Kloete. Dankie. Hey. Hoe gaan dit? Goed is. Kan ek 'n gedig mee vir jou lees? Ja, jy kan. Okay, die gedig se naam is Ek wil met jou deel. Deur Annelet Liebenberg. Okay. Ek wil met jou deel my double chalk magnum op 'n warm somersdag. Ek wil met jou deel kort nagte met wegneem etes van filosofeer en kakpraat. Ek wil met jou deel my skuimbad aande met kerslig en rooiwyn. Ek wil met jou deel slukkies warm koffie vroegoggend uit dieselfde beker. Deur Annelet Liebenberg, nie deur my nie. Dis so mooi. Dis baie mooi. Jy moet uitcheck en liefde wen dig binne. Hallo julle. Kan ons weer 'n gedig lees? Okay. 'n Fikus. Groei vir my 'n boom, 'n fikus. Een met ons voorletters daarin uitgekerf. Herinner my aan gister, toe ons nog kon glo dat hierdie onaantastbaar en vir ewig sou wees. Maar nou word dit herfs en 'n immer groen belofte, net kaal takke deur JB Besuitnat. Dankie. Cool, dankie julle. Jy met jou Pep Stores baadjie en jou comb-over kat wat nooit kort genoeg is nie. Jy steel my hart en verdwyn in 'n warboel lachende, opgewonde situasies. Jy vat my saam waar ook al jy gaan. Ek verbeel my in jou arms wanneer ek nie daar is nie. Ek verbeel my hoe jy my soen wanneer jy dit nie doen nie. Jy wat my uit die blou te kan laat glimlag en bly raak. As ek nie kan ophou lag nie, jy is myne. En ek kon nie vir beter vra nie. Kari Smit. Ja. Mooi. Kan ek vir julle 'n gedig lees? Nee, nou nie. Okay. Gehoorsaam. Sy luister as hy praat. Sy hoor hom anders as ek. Sy vertaal vir my die woorde, sodat daar iets binne in my opwek. Heinrich Weig. Okay, die gedig se naam is Druppel. Die goudgeel son het stil, stil van môre jou glimlag vasgevang en dit in 'n blink druppel glimlaggend, ongenaakbaar, vry aan my venster uit kom hang. Corneille van Wyk. Hey, hoe gaan dit? Kan ek gou vir jou gedig lees? Jy kan. Gedig se naam is Two Step. Ons eerste soen was 'n Spider-Man move tydens 'n dans in 'n koshuisgang. Omgekeer, die mekaar aan mekaar gekleef, was ek joune vir 'n week. Het ons maar gedans en mekaar vergeet, jare lank probeer, weer en weer en heen en weer. Ons eerste soen was beautiful, ons laaste. Dit al Zed Belcher. Dit is mooi. Mooi, nee? Baie mooi. Oh, hoendervleis. Verskriklik. Julle moet hierdie gaan kry, gaan koop dit vir. Ek wil net sê, ek het hier al geskryf nie, dis iemand anders wat geskryf het.